Emadoda sabelani. Emadoda sabelani. Women are a true inspiration because they never give up until they have achieved their goals. If you want to follow, then follow the footsteps of your woman. Colleague, because she is the real winner. Learn the management skills from a woman because she is the one who is always managing her life, her career, her wishes, her dreams, and her desires, and striking a balance between them all. So my message to you is that happy Women's Day to you. May all your wishes come true. Just know that God will always be there by your side. Vrou is een van die mees belangrikste rolmodelle in ons lewe. Vrouens is die wat altyd deur baie moeilike omstandighede nog steeds by hulle kinders of by hulle manne staan. Die vrou is vir my 'n baie sterker persoon omdat dit uit die rib van die man gemaak is en dat dit baie sterk, wat die organe in die binnekant, die rib is beskerm die organe van die mens. So is die vrou wat altyd die man bystaan. Hulle is altyd die mense wat deur baie dinge gaan, maar hulle kom bo uit en hulle laat omstandighede hulle lewe laat leef. So 'n vrou is vir my 'n baie baie groot rolmodel in die lewe. Wow, what can I say about the women's? Very important figure in our lives. What can I say is that I wish all the women's all the best, the goodness, happy days for now and the rest of the Women's Month. I hope and trust that you enjoy the month and all the best. We can't really go on in our life without you. You have a big and important role that we are playing in our lives. A happy Women's Month. Water van 'n vrou. Maar vrouens is die kosbaarste ooit wat 'n mens kan mee saamleef op die aarde wat baie groot items gespeel in ons lewe, ons lewe. Die titel Eystervrou is vir my baie gepaste titel, omdat pas heel perfek. Ek het so kort verwysing na die Bybelse gedeelte in Spreuke, waarna die Bybel verwys na 'n eyster, sluit eyster. En so sluit vriende en kollegas mekaar. En ek wil dit onder my hart druk dat ons herdenk vrouens en alle eer kom julle toe as babies vrouens. En alle eer kom julle toe as ons staan. En julle is voorwaar eisters in die ware woord van die sin eisters. As 'n eystervrou, vrouens maak baie emosionele dinge deur, maar hulle praat nooit oor dit nie. Vrouens word abused, vrouens word gerape, maar tog kom hulle nog steeds heel bo uit. Vrouens word deur hulle manne geslaan en goed, maar tog staan hulle nog steeds by. So vir my die woord eystervrou is die perfekte manier om vrou te beskryf. Engelsman sê 'n wyse vrou is a woman who fears the Lord. And a woman who fears the Lord shall be praised. Ek sê dankie vandag vir die Here vir wyse vroue. Want deel die premiers en dames, julle is almal een van hulle. Ek sal vir geen oomblik hierdie dames van Durbanville verruil vir enige ander personeel. As ons sit by prinsipale vergaderings, dan benei die ander prinsipale my wanneer ek praat van die tipe persone wat ek in julle steek. Ons is dankbaar vandag vir die persone wat julle is. Ook word. So sonder die vrou is ons verlore. So mooi en kosbaar soos 'n fyn stukkie kant is elke vrou geskep deur God se hand. Perfek en in jou mens wees geweef, voordat jy gebeur het en jy leef. Ken jy jou waarde, kosbare vrou? Ken jy hom, want hy ken jou. Jou vrou is 'n juweel, 'n perel, 'n blinkstuk diamant. Hy hou jou styf vas in sy vaderhand. Vir elke vrou van